Hier die berg moet hij koers. Voetsporen leeg. In hierdie week se episode van Petronel Gesels keier ek met Verdubbel die Gelukse Musiek en Pad. Nou ek is gesels met Stef amptelik vir jou Afrikaanse weergawe van hierdie program. Maar in Petronel Gesels episode 18 of volume 18 wat ek Facebook en YouTube uitsaai, fokus ek op videokies en insetsels wat ons oor die jare opgeneem het. Nie allemaal professioneel opgeneem nie, maar syke oomblikke langs ons pad. Dit is 'n groot voorreg om saam met hom te werk. En sy musiek is so mooi en dit is so lekker om saam met hom musiek te maak, dat ek so ietsie van hom en my pad saam vir julle kom deel. Hierdie Vrydag om 12 uur. Keier saam, YouTube as ook Facebook. Opgetel wat ek halfpad verloor.